elke dag met skriflesing en gebed. Juig, hemel, oor wat die Here gedoen het. Jubel, dieptes van die aarde, wees bly en juig, berge en bosse. Want die Here het, vir Jakob, vir Israel verlos. Die Here het sy mag laat blyk. Kom ons wys vir julle like ons school. Akademie is belangrik. Maar buitemuurs word ook nie afgeskeep nie. Moet jy die skool kies waarin jou vriende gaan? Vra jouself. Wil jy na 'n skool gaan wat spesialiseer in wiskunde en skynde? En dan nog? By daai? En hoekom wil ons dit hê nie? Bernard Erasmus, ek is die hoofseun van Welkom Gymnasium. Hallo, ek is Jepie Pretorius, die hoofseun van Sint Helena Primêre Skool. Jepie, sê vir my, waarom het jy gymnasium as jou toekomstige hoërskool gekies? Ek het gymnasium gekies omdat ek is baie mal oor sport en gymnasium is die beste sportskool vir my. Jepie, ek dink regtig vir dat hierdie baadjie eendag jou ook jy homself vol kan maak. Pas perfect, net soos 'n gimmie. Nou moet die keuse maklik of moeilik wees. Kom ons maak dit vir jou maklik. Die Welkom Gymnasium oop aand is op 6 Augustus 2014 vir alle Afrikaanse leerders. Kom kyk, beleef en ervaar die gimmie gees.
En onthou, elke leerder hierdie aand staan 'n kans om 'n Android tablet te wen. Maak seker jy is jou vir die trekker.